Hierdie is Landbou Weekblad se weerwenoot video vir De Doorns. In kort, humiditeit bereik hoogtepunte teen 100%. Risiko vir swamdruk is hoog. Hier is die besonderhede. Sedert Januarie het ons 352 mm reën gehad, 98% meer as die 5-jaar gemiddelde. Groeigraaddae staan tot dusver op 1394. Dit is 53 graaddae laer as die 5-jaar gemiddelde. Die laagste temperatuur wat voorspel word, is 2,2 grade. Die hoogste is 15,8 grade. Die grootste dag tot nagwisseling is sowat 12 grade, matig en binne normale grense. Met temperature wat onder 3 grade daal, bestaan daar 'n ryp gevaar vir sensitiewe blokke en jong aanplantings. Sowat 2,2 mm reën word die week verwag. Dit kan besproeiing aanvul, maar nie vervang nie. Wind bly deurgaans laag, onder 10 km/h. Let op windrigting, windvlae, temperatuur, humiditeit en delta T voor jy spuit. Verdamping is die hele week onder 2 mm. Oorbesproeiing in die soort toestande hou risiko in vir wortelsiektes. Humiditeit is meestal hoog en blaarnatheid gaan Woensdag hoog wees. Dus is die risiko vir swamdruk hoog. Onder die toestande kan swaminfeksies vinnig versprei op vatbare blokke. As jy een ding doen, oorweeg dit om voorkomende swamdoder vir die eerste droë, kalm oggend te skeduleer. Hierdie weerinligting is gebaseer op werklike data vanaf meetostasies. Die data word deur TerraClim skoongemaak en geverifieer. KI-interpretasies word deur grondwaarheidsdata onderlê, aangedryf deur Villa Crop Protection. Hierdie verslag is met die hulp van kunsmatige intelligensie gegenereer en is nie professionele advies nie. Ga na weather.villacrop.co.za en kies die weerverslag vir jou streek.